Goeienaand my boetie en sussie, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Woensdag aand. Ek hoop julle het elkeen 'n baie baie lekker dag gehad en julle is reg om nou hierdie aand te betree. Kom ons bid lekker saam. Vader, baie baie dankie vir die voorreg wat ek het om vanaand vir hierdie kosbare boetie en sussie te kan bid. Liewe Here, baie baie dankie dat U saam met ons was deur hierdie dag en nog steeds saam met ons is. Vir alles wat ons kon doen, vir alles wat ons kon uitrig en dan die grootste dank vir alles waarmee ons geseën word en vir U genade wat vir ons genoeg is. Dankie Here. Vader, mag elke boetie en sussie met 'n soete nagrus vanaand geseën word. Ek bid dat elkeen goeie rus sal inkry, Here, dat hulle goed sal uitrus en weer met nuwe krag môre sal opstaan om die dag te betree. Asseblief, liewe Here. Vader, mag daar 'n kalmte en 'n rustigheid oor elke een heers tydens hulle slaap. En ek bid, liewe Here, dat geen drome, geen drome enige effek gaan hê op hulle slaap nie. Asseblief, Here. Vader, mag daar net drome van voorspoed wees, drome van blydskap in Jesus naam. Ek bid, liewe Here, dat hulle gedagtes en hulle harte ook stil gemaak sal word van enige stemme wat nie van U af is nie. Asseblief, Here. Vader, beskerm asseblief elkeen deur vanaand en hou hulle veilig deur hierdie nag. Asseblief, Here. En Vader, dan vir elkeen wat gereed maak om na hulle selgroepe toe te gaan vanaand. Bid ek, liewe Here, dat hulle veilig sal aankom by hulle selgroepe. Ek bid, liewe Here, dat vanaand se verrigtinge geseën sal word. Vader, die worship, die woord, liewe Here, wat hulle ook gaan doen in die naam van Jesus by hulle selgroep, mag die hand van salwing oor dit wees. Liewe Here, ek bid om die leiers se lippe aan te raak. Salf die lippe van die leiers, Vader, dat die woord wat hulle bring eenvoudig en verstaanbaar genoeg sal wees vir elkeen om iets daaruit te vat. Here, mag U die middelpunt wees van elke gesprek en mag U die fokuspunt wees van vanaand by die selgroepe. En Here, dankie. Dankie dat selgroepe nou al op so vlak is dat dit aanlyn aangebied word. Here, mag elke een wat dit aanlyn bywoon ook net so 'n ervaring ervaar. Asseblief, liewe Here, mag hulle ook net U teenwoordigheid so sterk voel. Mag ook elke aanlyn byeenkoms geseën word in die lieflike naam van Jesus. Is dit vanaand my gebed. Amen en amen. Julle elkeen moet baie baie lekker slaap.